Vir die wit mense wil ek die volgende sê, luister baie baie mooi. Verzet vergaderings en opstand, dit is nie van God af nie. Hoor julle wat ek vandag sê, ek vat volle verantwoordelikheid vir die boodskap wat ek na julle toe bring. Enige verzet vergaderings en opstand wat vertel waar julle uitgaan in opstand en probeer kwaad met kwaad beveg. Hoor wat ek vandag vir sê, dit is nie van God af nie. Dit is die eie ek, me, myself en I wat daar oorneem. Die opdrag of rigting is nie van God af nie. Baie belangrik, luister, ek vat verantwoordelikheid vir wat ek sê. Wat sê die Heilige Gees vir jou? Dit is die eerste ding wat ek vra as ek instap by mense. Wat sê die Heilige Gees vir jou? Dit is al wat saak maak. Jou opinie, my opinie, ander mense se opinie, Satan se opinie, tel glad nie. Dit gaan oor wat sê die Heilige Gees vir jou. Dit waarna ek luister, dit waarna ek kyk. Net God se opinie tel. Dit wat jy van die Heilige Gees af ontvang, as jy God se stem kan hoor, die boodskap wat jy kry in jou gees en jou hart, moet met die een liggaam van Christus getoets word. God se Heilige Gees praat nie uit twee monde uit nie. Alright, hy gaan nie vir jou iets sê, daai kan sê, en vir my iets anders dan die ander kant nie. Alright, vat, luister baie mooi, vat verantwoordelikheid vir die keuses en besluite wat jy maak. Doen dit, jy kan maak wat jy wil, maar vat verantwoordelikheid vir die keuses en besluite wat jy maak. As jy mense mislei en verlei, sal daar rekenskap van jou geëis word vir hulle lewens. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê, die boodskap is uit my gees, uit my hart uit. Daar staan geskrywe, luister na hierdie skrif, na die woord wat God vandag vir jou gee. Matteus 13 vers 40 tot 43. Soos die onkruid by mekaar gemaak en met die vuur verbrand word, so sal dit by die volleinding van die wêreld wees. Die seun van die mens sal sy engele stuur en hulle sal uit sy koninkryk verwyder almal wat ander mense in sonde laat val en almal wat die wet van God oortree en sal hulle in die brandende oond gooi. Daar sal hulle huil en op hulle tande kners. Dan sal die gelowiges in die koninkryk van hulle vader skitter soos die son. Wie ore het, moet luister. Vir al daai stuk, hy sal sy engele, die seun van die mens sal sy engele uitstuur. En hulle sal uit sy koninkryk verwyder, almal wat ander mense in sonde laat val het. Dit wanneer jy mense lei en sê, kom saam met ons, gaan bietjie veg, geveg by geveg, en môre breek daar oorlog, of daar breek konflik uit, en iemand verloor sy lewe, sy bloeddaasel, sy bloed roep van die grond af na die Here, dan gaan jy pa staan, wat jy dit georgestreer, jy het vir hulle gesê, kom saam met my, jy is die verleier, verstaan jy, dis, Satan misbruik jou as 'n vesting, om al hierdie haat en wraak te koester en kwaad vir kwaad te gaan vergeld. Ek sê vandag vir jou, dit is nie van die Here af nie. Vat verantwoordelikheid vir jou dade, jou keuses en besluite. As ons kyk na die slag van bloedrivier, dit wat die Here op my hart lê om met jou te deel, luister mooi, almal van ons bou aan die fondamente van dit wat ons God, ons hemelse God by bloedrivier vir ons gedoen het. Luister mooi wat ek vandag vir jou sê. Wat by die slag van bloedrivier gebeur het, was presies wat met Paulus op die boot gebeur het in die boek Handelinge. Luister baie mooi. Almal wat saam met hom op die boot gebly het, het bly lewe en nie vergaan nie. Luister baie mooi. Daar staan geskrywe, spit jou ore, luister wat ek vir jou lees. Handelinge 27 vers 18 tot 26 en dan 30 tot 38. Luister die woord, die skrif wat die Here vir julle gee. Omdat ons baie swaar gekry het in die storm, het hulle die volgende dag die skip se vrag oorboord begin gooi. Die dag daarna het hulle eie handig ook die skip se toerusting in die see gegooi. Daarlang was die son en die sterre nie te sien nie en het die geweldige wind voortgewoed. Uiteindelik het ons alle hoop laat vaar om gered te word. Nadat hulle 'n lang tyd nie meer geëet het nie, het Paulus tussen hulle gaan staan en gesê, "Manne, julle moes na my geluister het en nie van Krete al weggevaar het nie. Dan sou ons hierdie ramp en skade vrygespring het. Maar selfs in hierdie omstandighede vra ek julle, hou moed. Niemand van julle sal sy lewe verloor nie. Net die skip sal vergaan.
Verlede nag het daar 'n engel aan my verskyn van die God aan wie ek behoort en wat ek dien. Die engel het vir my gesê, moenie bang wees nie, Paulus. Jy moet nog voor die keizer verskyn en terwille van jou spaar God in sy goedheid die lewe van almal wat hier saam met jou op die skip is. Daarom hou moed, manne. Ek vertrou op God. Ek vertrou op God dat alles net so sal gebeur soos hy vir my gesê het. Dit is so bestem dat ons ergens op 'n eiland moet strand. Die matrose wou wegkom van die skip af en het die bootjie in die see neergelaat onder die voorwendsel dat hulle anker by die boeg van die skip wou laat sak. Paulus sê toe vir die offisier en sy soldate, as hierdie matrose nie op hierdie boot aan boord bly nie, kan julle nie gered word nie. Toe het die soldate die toue van die bootjie afgekap en hom in die see laat val. Net toe dit begin lig word, het Paulus almal aangespoor om te eet. Vandag is dit al 14 dae dat julle in spanning wag sonder om iets te eet. Daarom raai ek julle aan om nou te eet. Julle het dit nodig om gered te word. Niemand van julle sal 'n haar van sy kop verloor nie. Nadat Paulus het gesê het, het hy brood geneem, God in die teenwoordigheid van almal gedank, dit gebreek en begin eet. Hulle het almal moed geskep en self ook begin eet. Ons was altesaam 276 mense aan boord. Nadat hulle genoeg geëet het, het hulle die vragkoring in die see gegooi en so die skip nog ligter gemaak. In die slag van Bloedrivier, luister mooi wat ek vir julle sê, in die slag van Bloedrivier was daar 'n gesalfde van die Here teenwoordig by die slag van Bloedrivier. Die naam van die persoon is aan my bekend, maar ek het geen opdrag of toestemming om dit met enige een van julle te deel nie. Alright, God het my nie daai toestemming gegee nie, so ek kan dit ongelukkig met niemand deel nie.